Vuurpyl is horisontaal afgevuur en versnel na wes. Watter stelling verduidelik die beste waarom die vuurpyl versnel? Die korrekte antwoord is D. Die vuurpyl druk die uitlaatgasse na oos en die uitlaatgasse druk die vuurpyl na wes. As dit kom by vuurpyle, werk ons met Newton se derde bewegingswet. Daar is 'n aksie en daar is 'n reaksie. Wat is die aksie? Die vuurpyl stoot die uitlaatgasse met 'n krag na oos. Die reaksie? Die uitlaatgasse oefen 'n gelyke en teenoorgestelde krag op die vuurpyl uit, wat die vuurpyl na wes laat versnel. En dis presies hoe vuurpyle werk. Hulle het nie lugdruk of 'n atmosfeer nodig nie. Daarom kan 'n vuurpyl ook in die ruimte versnel waar daar geen lug teenwoordig is nie.